Partykinders is sosiaal op en wakker en aan die gang. Ander is rustig, bedaard en aanpasbaar, terwyl nog ander sensitief, opmerksaam en beleefd is. Jou kind word geskape met 'n uniek Godgegewe temperament. Temperament beskryf daardie persoonlike styl, die manier waarop hy of sy die wêreld ervaar en daarop reageer. En wanneer ons kinders se temperamente werklik verstaan, sal jy begrip ontwikkel vir sy gedrag en sodoende 'n sterk band kan vorm. Reeds binne die eerste paar dae nadat my kinders gebore is, het ek gesien hulle is verskillend, al kom hulle uit dieselfde gene pool. My oudste dogter het daarvan gehou as ek haar styf toe draai en dan lekker weg en in haar kot neersit. My jongste wou styf toe gedraai word, maar vir haar mag ek nie gesit het nie. Vir haar moes ek net neergesit het. So bring elke dag in ons huis steeds uitdagings en opwinding as ons 3 of 4 verskillende temperamente saam met mekaar moet lewe. Sedert die 1970s is daar intensiewe navorsing gedoen oor temperamente en ek voel dit is die sleutel om kinders se gedrag reg te verstaan. Party kinders is sensitief en fyn ingestel op die mense en die wêreld rondom hulle. En ons sê hulle het 'n lae drempel vir stimulasie en word daarom maklik oorlaai in hierdie besige, raserige wêreld waarin ons woon. Omtrent 20% van die populasie val in hierdie kategorie. Wanneer dinge te veel raak, kan hulle net soos krimpvarkies in 'n klein bondeltjie opkrul en take en die mense en die omgewings vermy, of hulle steeksels uitkry en aggressief optree wanneer hulle oorweldig raak. Ander kinders se drempel is weer hoog en daarom word hulle nie maklik oorweldig nie. Hulle is rustiger, tevrede om te sit en toe te kyk of met enigiets of met enige iemand te speel of aanklank te vind. Ek vergelyk hulle met kameelperde. Met hulle stadige bewegings is hulle rustig en soms 'n traag, mynieagtig en selfs 'n dromerige geaardheid. Dan kry ons kinders wat daarvan hou om aan die gang te wees, te beweeg en aan dinge te vat. Hulle is voortdurend op soek na geleenthede vir kontak met ander en om die wêreld rondom hulle te ontdek. Hulle drempel kan beskryf word as soekend. Hierdie kinders kan vergelyk word met apies, altyd aan die gang en besig om die wêreld rondom hulle te verken. Jy mag dalk jou man, jou vrou of jou kinders dadelik in een van hierdie kategorieë plaas. Maar soms is dit moeiliker en dalk is ons 'n bietjie van die een en 'n bietjie van die ander. Ek sien baie kinders wat oor die algemeen dalk 'n kameelperd is met 'n hoë drempel. Hulle kan baie sensoriese insette hanteer sonder om oorweldig te word. Maar wanneer dit kom by geraas, kan hulle dalk soos krimpvarkies wees en dan het hulle weer 'n lae drempel. Dan sien ons ook kinders wat soos krimpvarkies is wanneer dit kom by aanraking. Etikette in hulle klere pla hulle vermy take soos vingerverf, maar hulle is besig en aan die gang en kry amper nie genoeg van beweging nie. En dis is hulle soos 'n aapie wanneer dit kom by beweging. Wanneer ons kinders en hulle temperamente verstaan, het ons begrip, met ander woorde meer empatie vir hulle uitdagings wat na hulle kant toe kom en kan ons ook hulle sterkpunte koester en dit verder ontwikkel. Dit is een van daardie aspekte van verhoudings wat vir my van kardinale belang is. As jy meer wil lees en meer te wete wil kom oor die temperamentstyle, gaan gerus na die Voelgoed webwerf.